My vrou het ek ontmoet by Siawes. Sy is so pas uit die skool uit in 75. 1975 het ek haar ontmoet. Ons het in die huwelik getree 79 het ons in die huwelik getree. So ja, ons is nou 45 jaar. 46. 46 jaar is ons getroud. Wat moet nou sê? Ek was baie lief vir hom en ek het sommer in die eerste begin sommer baie lief vir hom geraak. Daar was hy nou nog baie, omdat ek niemand anders ken nie, is net hy. My begeerte was gewees dat sy eers my kinders moet grootmaak. En sy het ons 4 kinders grootgemaak en waar ons laaste kind hoërskool toe is, toe het sy begin te werk. Ek kan nou nie presies onthou wanneer was dit nie, maar sy het toe begin te by die poskantoor en sy het toe posmeester geraak. Later is sy die posmeester almal geken en op 'n later stadium my dogter het eers vir my gewerk en toe my dogter voel dat sy haar eie besigheid wil begin, het ek haar nader geroep en vir haar gevra of sy nie saam met my wil kom. En so het sy toe begin te saam met my werk, waar ons by Oranje Vis het ons eers begin daar met wat ons kos gemaak, omdat sy baie lief is vir kos maak. Hierdie huis is vir my 'n baie groot waardevol, want hierdie huis het ek self gebou. Hy was nie dubbel verdiep, maar was maar 'n 4 vertrekhuisie. En ons het hom op 'n later stadium gevoel ons wil opgaan. Ek het nie baie geld verdien nie, maar op 'n later. Wat ek wil sê, hierdie vrou het vir my deur alles gestaan. Daar was stadiums gewees wat hierdie plek so gereend het wat ons nou nie wat ons daar gat deur hy muur moet gekap het wat die water moet uitgeloop het. Maar sy het so by my gestaan en ook by die fabriek waar ons ook toe saam begin te werk het. Sy die ene wat ook nagte saam met my in die kantoor, ons het die kantoor hier in die huis gehad, waar sy nagte saam met my gewerk het en ook self saam met my die werkers gaan oplaai tot en met Reginio by ons aangesluit het. Dan gaan ons in die nag 12 uur werk en dan is ek mos maar nou die QC. Ek moet mos nou kyk die quality. Dan moet ek maar nou kyk of die lewertjies vinnig, dan probeer ek om die lewertjies vinnig te ontdooi, sodat die lewertjies nie pap is nie. So het gegaan heel nag tot toe 3 uur toe. En dan kom slaap ek 'n uur, dan is dit weer 4 uur dat die afleispan nou weer gekom om die vis af te lei. Dan gaan ek soggens, dan ek nou al klaar die mense tyd gegee, dan gaan ek die oggend, dan gaan ek tot by die hek, dan bel ek hom nou weer, kom maar weer, daai een is nog by die hekkie, daai een is nog by die hekkie. So het ons aangegaan met die besigheid. Die lewertjies is die maatskappy is lewertjies wat hulle ingevoer het. Die lewertjies het ontstaan toe die vis baie swak begin te raak het. Hulle het ook blikkies vis uitgegee vir rantsoen, vir die skole en vir die minderbevoorregte. Toe het dit op 'n stadium gekom dat vis baie skaars gehad, dat hulle ook toe die lewertjies toe met 'n plan gekom het dat die lewertjies in die blik kan gaan sit. So dit is waar die lewertjies het gekom, ergens in die buiteland het hulle hom ingevoer. Oh, sy hou daarvan om groot te kook. So het ek vir hulle geleer ken. Sy is lief om braaihoender en ja, sy braaihoender en haar curry is uitstekend.